Werk mit Wort. Kom ons sê almal, werk met Wort. Maar my boet, ons het so bietjie daaroor gepraat. Ek dink verlede week selfs. Toe ons gesê het, toe God begin werk het in Genesis. Toe God begin werk het in Genesis, het hy eerstens die woord gevat. Soos wat ons gesê het, hy het nie vanuit niks iets gemaak nie, glad nie. Hy het vanuit die woord het hy gemaak. Hy het woord gevat en hy het geskep. In die begin het God die hemel en die aarde gemaak. Wat het hy gedoen? God het gesê, God het gesê. Kom ons sê, God het gesê. My broer, my sussie, môre moet jy leef want God het gesê. En môre het jy die reg om te leef en het jy net die reg om te leef saam met God. As jy verstaan, God het gesê, ek moet hierdie werk doen. God het gesê, ek moet nou dit doen. God het gesê, ek moet mense motiveer. God het gesê, ek moet mense bemoedig. God het gesê, ek moet vergewe. God het gesê, ek moet hierdie dinge laat staan. Hoe is daai mooi geesteliekie? Laat staan, sulke dinge laat staan. Ons moet hom weer sing in die kerk, nee. Dis 'n bekeringslied. Amen. Sê vir jou bierman, laat staan sulke dinge. Ok, daai vleeswandel, daai wip, daai dit, daai reageer. Nou ja, vrouwens, julle kan het vir julle man sê, mans, vir jou vrou sê, jy het moeilikheid. Ok, sorry. Nee, mag die Heer ons help. Amen, mag die Heer ons help. Maar my broer, my sis, wat God geskep het daar buiten, is een reaksie op sy woord. Die hemel, die uitspansel, is een reaksie op die woord wat gespreek is. So wat jy sien om jou, as jy na die sterre kyk, wat jy sien met dit wat geskep is daar buiten, wat mooi is, met die sonsondergang, die sonsopkomst, dit wat mooi is daar buiten, weet net, dis een reaksie op Godse woord. Die mooi in jou, wat God in jou skep, is een reaksie op Godse woord. So as jy wil skep dit wat mooi moet wees in jou leven, as jy wil skep in jou verhoudinge, in jou toekomst, in jou werk, in jou drome, in jou passie, dit wat mooi is, hoeveel woord spreek jy in dit in? Want net dit wat uit die woord gespreek is, sal die heerlikheid van God wys. Net dit wat van uit die woord kom, will declare his splendor, will declare his glory. So jou definisie van mooi, is dit wat gereageer het tot die woord. Tot die woord. Die vrug van die woord. Die woord. 30, 60, 100-voudige oes. 30, 60, 100-voudige oes. En die oes is nie net mense wat jy vir die Here bereik om hel te mis en hemel toe te gaan nie. Nee. Daardie oes is die skoonheid môre in jou lewe. Daardie 30-voudige, 60-voudige, 100-voudige oes is hoeveel van God is in jou werk, hoeveel van God is in jou verhoudinge, hoeveel van God is in jou strategie, in jou drome, in jou houding, in jou attitude. Hoeveel van God is in daardie plek? Dit is veronderstel om deel van die oes te wees, soos wat jy die woord spreek. Maar te veel wil ons nie die woord spreek vir die omstandighede te verander. Ek spreek die woord dat God vir my voorsien, sekere finansies, voorsien dat ek sekere deurbrake het, voorsien dat ek sekere ander werk kry, of sekere omstandighede om my reg werk. So, ongelukkig is dit baie keer net een tool vir iets. En is reg, want God het gesê, vra, bid, en vir jou sal gegee word, soek, jy sal vind, klop, vir jou sal oopgemaak word. Maar in daardie context het alles soveel van dit te doen met verhouding. Soveel te doen dat jy môre 'n 30-voudige oes het in die skoonheid van die lewe. Dat jy 60-voudige oes het met hoe jy intiem saam met God kan wandel. Hoe jy saam met hom deur die dag kan gaan. Hoe hy met jou praat en jy met hom praat. Oor hoe daar 'n vrede bo alle omstandighede, 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, saam met jou is. Dit is deel van oes. Dus deel van die oes is die kwaliteit verhouding met God. Kwaliteit verhouding met God is nie een trek so dat daar iets kan kom nie. Kwaliteit verhouding met God is deel van die oes. Is ons nog hier met mekaar. Mag die Here ons help. Werk met die woord. Dis hoe God gewerk het. God het nie net gewerk nie. God het gewerk met die woord.
selfs twee mense gemaak het, ne? Ja, hy het die modder gevat, ja, hy het met sy hande, het my en jou gemaak, maar hy het begin met wat? Hy het die woord gespreek, Vader, Seun, Heilige Gees het vir mekaar gesê, kom laat ons mense maak na ons beeld. En hy het met die woord begin, en toe het hy tot aksie oorgegaan. Voordat jy tot aksie oorgaan, moet jy met die woord begin. Maar die uitdaging is, die beginsel gaan altyd werk. So jy gaan met die woord begin, maar die groot vraag is, met wie se woord gaan jy werk? Die woord gaan werk. Maar as die woord van bitterheid in jou hart is, jy koester bitterheid in jou hart, hy gaan werk, die bitterheid gaan werk in jou, en later gaan jy nie anders te, as om te kies om saam met jou bitterheid te werk, of saam met jou teleurstelling, of saam met jou seer, of saam met die moedeloosheid te werk, die negatieve denker wat jy vir jouself sê, negativiteit, ek gaan nie saam met jou werk nie. Die versoeking, ek gaan nie meer saam met jou werk nie. Die woord tot wat jy tot my spreek, dat daar jou het dit gedoen, en hy het dit gedoen, en hy het dit gedoen, en hy het dit gedoen, jy gaan hom nooit weer kan vertrou nie. Jy moet jou hart beskerm, jy moet jou hart toemaak. Die woorde, jy gaan kies om saam met die woord te werk, of jy gaan kies om saam met die woord van God te werk, en te sê, ek vergewe dat die woord wat die waarheid is, my vry maak, en dat ek morgen met die woord van God gaan doen, want God het gesê, maar iemand, omdat iemand gesê het, gaan jy morgen iets doen, omdat die routine gesê het, waarom gaan jy dit net doen, dis dit, asseblief my boet, my sis, in die goeie werke wat God vir jou voorbereid, hoe kan ek, nie gaan vra vir die Vader, Vader, wat is die goeie werke wat jy vir my voorbereid? Net omdat jy goeie manier het, net omdat jy respect het vir jou pa, daarom vraag jy vir hom, as jou pa vir jou sê, ek het vir jou goeie werke voorbereid vir jou om in te wandel vandag, daarom, omdat jy goeie manier en respect het, gaan jy vraag, Vader, wat is die goeie werke wat jy vir my morgen voorbereid? Of een volgende week, of hierdie jaar, net daaroor. Nie omdat het werk of nie werk, nie omdat jy moedeloos of nie moedeloos, maar die stem van moedeloosheid, jy kan met die woord werk. En moedeloosheid sê vir jou, dit gaan dalk heel moeilik nie uitwerk nie. Hoe moet dit prakties wees? Ek weet nie hoe om Godse stem te hoor nie. En jy besluit, jy werk met die, jy glo daar die woord, dat ek Godse stem nie kan hoor nie. En jy werk saam met die woord. Jy werk saam met die woord, weet jy, ek het nie nou eindelijk tyd nie, vir dit wat het prioriteit is dat tyd. Kom ons hier werk met woord. Maar die uitdaging is wat en wie se woord in die begin van jou lewe. En God het gesê, hoekom het jou hart vir Here gegee? Toe jou hart vir God gegee, toe het God gesê, laat daar lig wees. En hy het jou uit die koninkryk van duisternis uitgeroep in sy wonderbare lig, né? Sê Petrus aan die gemeente, uitgeroep uit duisternis, laat daar lig wees, en daar was lig. Jy het 'n kind van God geword, die grootste wonderwerk wat op aarde kan gebeur, is 'n mens wat uit die duisternis geruk is, tot in die ewige lewe. En daai grootste wonderwerk het in jou gebeur, en dis hoekom jy vandag hier sit. Hallo, maar mag die wonderwerk verder in jou gebeur, en nie net daar die wonne, maar die wonne werk, dat jy met die woord kan werk, alright, dit ruim, ja, die wonne werk, dat die woord kan werk in jou, hallo, dat die woord van God in jou kan werk, dat die woord wat uit die mond van die skepper van jemel en aarde kom, dat jy die voorreg het om saam met daar die woord te werk. Ek is hier so op grond van die woord van die koning, ne, hoe is die ou, as die seel daar is, as daar een boodskap van die koning is, dan moes die volk geluister het. Jy is hier so met die woord van die koning, maar die vraag is, is die koning Jesus, of die koning van jou vrees, die koning van jou opinie, die koning van dit waardeer jy gaan by jou werk, die koning van jou uitdagings, of jou mislukkings, die woord van watter koning, met die woord van watter koning werk ek en jy morgen, en nie een van ons gaan kies om te sê, ek kies om te werk met die woord van verwerping,
Maar as jy nie kies om die woord van God te vat en te sien hoe kostbaar jy is, hoe kostbaar jy is, hoe lief God vir jou is nie, wanneer jy dit nie kies nie, automaties kies jy om die woord van verwerping mee te werk, om die woord van performance, met die woord van stress, met die woord van vrees, met die woord van moedeloosheid, met al die woordjies, maar hel sal seker maak dat jy met 'n woord werk. Maar as ek nie kies om die lig aan te sit nie, kies ek die duisternis. Maar het gaan nie oor, ek kies die duisternis. Nee, het gaan oor, ek sit net hier die lig aan nie. Sit die lig aan in jou finansies, sit die lig aan in jou verhoudinge, in hierdie week, in jou, wat jy morgen gaan doen, in die strategie, wat jy dink, dit is God. Sit dit net voor God neer. Sit dit net voor God neer. En sê, Here, ek wil dit nie doen as jy nie in dit is nie. Dis nou as jy afhankelijk van hom is en 'n begeerte het om saam met hom te wandel. Dan sal God dit doen. Die nasies gaan dit doen, die nasies gaan dit doen. God gaan die hemel en die aarde skud, my broer, my sis. En hulle gaan so geskud word, die belaglikheid gaan nou al hoe meer word, en die deception gaan al hoe meer geklik word van wat mense glo en wat hulle nie glo nie. Maar die kerk, ek en jy, weet dat die waarheid bring wat die nasies kan vrymaak. So dat hulle met die woord kan werk. Ja, ons kan praat wat van die Bellabil, wat van die dit, wat van die dat. Maar weet jy, maak nie saak wat 'n plek nie. Hoe kan onder die 10 grootste herlewings op hierdie stadium in die wêreld, is 5 van hulle die grootste moslim en kommunistiese lande. Hoe kan dit werk? Dis kerk wat besluit het, die regering en wat ook al om ons gebeur, bepaal nie of ons God kan dien en of ons hom nie kan dien nie, of my kinders sal weet wat hoe om die woord van God te werk, dit bepaal nie of die woord op my lippe gaan weet, dit bepaal nie of ek die woord gaan glo, ek hoef nie die woord te verdedig nie, ek hoef die woord nie te leef, die woord het nie verdediging nodig nie, die woord van God het verdediging nie nodig nie, maar wat verdediging nodig het is, my lewe met God teen my eie vlees, my eie vrees, my eie opinies, my eie slimheid, daai goed, wow, dis waar het moet begin, dis hoe die praktijk van vandag, die met die grootste herlewing van der duisende, honderde der duisende, wat tot bekering kom, Brazil, maar in Brazil was die grootste gemors, die grootste korrupsie, die klomp, gaan kyk na die feite, maar op 'n manier, die Here doen het net, China, die Here doen het net, en Indonesië, een van die mees dominerende moslimbeheer nasies, die Filippyne, van die plekke, en dit gebeur net, wat hulle sê per dag, en dan sê die ou, dis rarig, die research, noem ons mooi Afrikaans, ja, ek sê net vir jou, my broer, daar is niks, dis juist ongelukkig in vervolging baie keer, waar die ouens reg opstaan, wat iemand moet besluit, nou vir wat staan ek nou, vir wat staan ek nou nie, kom ek besluit nou, staan ek nou vir die woord, of staan ek nou nie vir die woord nie, staan ek nou vir God, staan ek nie vir die God nie, hallo, is dit nie al wat eindelijk gebeur het in een plek wat jy dan is, en daar is mense wat God spot, of daar is mense wat sekere goed doen, en jy moet nou maar besluit, staan ek nou vir God, of staan ek nie vir hom nie? Gaan ek nou hierdie gemors doen of nie? En vanuit die plek van vervolging, vanuit die plek waar al hemel en aarde om my en jou gaan skud, gaan die kerk gedwing word om te kies, gaan ek nou waaragtig kies, die compromise en die vrees en die misleiding, of gaan ek nou waaragtig kies om alles te gee deur die woord van die kruis, en jy kies om te werk met die woord van God of die woord van misleiding, dit sal jou keuse wees, sal my keuse wees, ons gaan kyk, daar is profesie wat uit is, Dr. Jonathan ook, apostoliese leier waarmee ons vloei, wat gesê het van daar sekere dekade van, hy het genoem die vetkooi en die groeiende kooi, ek weet nie wat al die kooi is nie, maar dan kom ons by die maarkooi, die bloeiende kooi, en dan is het, maar hy praat van sekere fases, van sekere distraction, en goed wat gaan gebeur, en dit wat hy tot geprofiteer het, tot hy met nou het, precies so gebeur, in die wêreld,
En het gaan nie oor is hy akkuraat nie. God het ons saam met hom gesit en hy selfs as my geestelike pa. Ja, en die goed wat hy gespreek het, oor 3 maande, dan plant jy 'n gemeente en binne 3 maande op die week het ons 'n gemeente geplant, alhoewel ek met hom gestry het. En gesê nee. Hallo. Nou gaan jy jou vrou kry op 39, 2 weke later, bom, daar is die vrou. Nie bom, daar is die vrou nie. Sy het opgedaag. En, hallo. Maar wat ek net sê, en hy profesie oor Suid-Afrika, en sê die bewys dat hierdie woord gaan waar word, daar sal tremors wees. Wat is dit? Dit is nie aardbewings nie, dit is... Daai goed. Daar gaan dit wees in hierdie tyd in Suid-Afrika. 2 maande later, en ek kan nie onthou wat se program nie. Hoor ek van, wat die verskynsel dat daar in die, van begin van Junie af, hierdie tremors, hierdie goed is in Suid-Afrika. Dit was precies die week wat hy geprofeteer het in Maleisië. Ek sê, ek probeer jou nie oortuig. Ek sê jou net, ons loop met mense, met integriteit, met lekker lot foute, ek het lekker foute, julle het lekker foute en maar mag ons waarachtig met die foute deel in Jesus naam. Jy loop saam met mense omdat God gesê het. En die een wat perfek is, het vir jou gesê, jy loop saam met die mense. Maar wat ek wel opgewonde is, is oor die profetiese woorde wat gespreek is. En Paulus sê vir Timoteus, veg met die woord, wat oor jou lewe gespreek is. My sis weet wat is die woord. As jy prophetic counseling gedoen het met die 10 questions of wat ook al, of woorde gekry het op kampe, gaan sit die woord neer. Ek het vir die leiers gesê, ek wil praat met julle, ons moet individueel praat. Maak 'n opsomming, wat is die 5 goed wat God vir jou gesê het om te doen? Wat is die passies wat in jou hart brand? Maak so op in 5 punte. En dan wat is die praktyk van wat jy op hierdie stadium doen? En sit dit voor God neer. En sien hoeveel werksaam, wat werk so dat dit sal gebeur, sal die Here vir jou dalk sê, nie, jy doen nie hierdie so dat jy dit leer, so dat daardie passie, wat volgens daardie woord ek vir jou gegee het, so dat dit 'n realiteit word. Maar weet jy, miskien moet ons bietjie net Haga-evaluering doen, wat hy 3-4 keer sê, gee ag op wat jylle wedervaar het, gaan sit stil, consider your ways, gee ag op wat jylle wedervaar het, jylle dit gedoen, maar dat het gebeur, jylle dit gedoen en dat het gebeur, gaan wees eerlik met jouself, en die kerk gaan op die plek kom, nog al hoe meer, om eerlik te wees, hoe het ons besluit, met wie se woord gaan ons nou werk? Ons het nou dit gedoen, ons is nou vrekmoeg, ons het die hele nacht vis gevang, maar op grond van u woord, sê Petrus, sal ons teruggaan na die hele nachtse visvang met niks gevang nie, sal ons teruggaan op u woord. Met u woord sal ons teruggaan in die water in en gaan visvang. Die kerk gaan nou na die plek wees, want die kerk gaan baie keer so geskit word, en baie keer gaan ek en jy in ons lewens dalk ervaar, maar die goed werk nie, en ek het in die praktijk dit probeer, en ek dat probeer, en ek het hierdie probeer, maar hoeveel keer het ek en jy al gesê, my broer, my sis, hierdie ding werk nie, maar op grond van die woord, net op grond van die woord, sal ek dit gaan doen. Want vir die rest, is daar 100 stemme wat vir my skree, dit is belaglik, om dit weer te wil probeer doen. Die kerk gaan die volwassenheid, die radikaliteit, al hoe meer hee. Kom ons sê, werk met woord. Mag het so wees. O, jette, hierdie was introduction. Goed, waar is ons nou? Hulle het my nieuwe klok gekoop. Kan jy glo? Ek weet nie wat hulle motief nie. Eers die een. So sal my woord wees, wat uit my mond uitgaan. Die ding wat ek wil sê, wat uit my mond uitgaan. God stel vir jou 'n voorbeeld. Die woord van God, nie die woord wat jy lees nie, nie die woord wat jy net memoriseer is in jou kop, maar die woord wat dan uit jou mond uitgaan. Nie wanneer jy sit en jy hom lees hardop nie, wat jy ook moet doen. Jy moet leer dat die woord uit jou mond uit moet kom, my broer, my sis. Ek wil nie vraag met die hand opsteek, hoeveel van ek en jy. Sit met die woord en lees dit hardop.
Jy moet hom hoor. Jou mond moet gewoond raak aan die taal. Jou mond moet dit hoor. Jou oor moet gewoond raak om die woord te hoor. As dit hoe God het gedoen het, ek weet nie of ek en jy beter is as hy nie. Maar as hy dit so gedoen het, dan denk ek moet ons dit ook so doen. Amen. So sal wat 'n woord wees. Net my woord, nee. Die woord wat uit my mond uitgaan, dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar dit sal doen. Almal sê, sal doen. Wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Die woord sal doen, die woord sal werk. Die woord sal werk en hy sal nie verniet werk nie. Daar sal 'n oes wees op die woord wat uitgestuur is, want God sê die woord sal werk. Want die woord kom met 'n gees die mensie. Kom met 'n gees die mensie. Die Vader sê, dit sal gebeur. Hy spreek die woord en Heilige Gees vat sy woord en maak dit 'n realiteit. Maar ek en jy spreek 'n woord en ek vra watter demoon, watter gees uit die hel of die Heilige Gees vat jou woord en maak dit 'n realiteit in jou lewe of in daai mense se lewe of in jou lewe, want jy is 'n mislukking en daai gees vat daai woord en maak dit vir jou realiteit. Die duiwel het niks aan jou. Dien sê jy vir hom die gesag gee met jou woord wat hy kan vat. Hallo? Dit wat ander mense oor jou spreek en jy eer wat hulle gespreek het, jy's 'n mislukking, jy's 'n dit of jy's 'n dat of jy's 'n dat. En jy vat daai woord en laat toe dat een van 'n gees daai woord in jou hart kom plant. Nee, ons is klaar daarmee in Jesus naam. Amen. Maar God sê, en Jesus kom, daai is Jesaja en honderde ja, 1000 jaar later hier kom Jesus en hy sê, alles sal vergaan, maar my woord sal nie vergaan nie. Alles sal geskit word, alles sal geskit word, maar my woord sal bly staan. Hy sal vervul word. Amen. Soos wat dit gebeur het, moet ek en jy kan sê, soos wat dit geskrywe staan, so gebeur het nou met my. Soos wat dit geskrywe is, so is die woord vervul. Met Jesus, met die apostels, met die vroeë kerk, met baie goed wat God gesê het, wat gaan gebeur met die kerk. Soos wat God gesê het, goed gaan gebeur in die eindtyd. Ons kom in 'n tyd, my broer, my sis, waar die profeseë soos nog nooit vervul gaan word. Daar is in die tyd van Handelinge, is daar klomp profeseë vervul. Toe gaan die kerk in die donker eeuwe in. Toe word daar goed gerestoreer met Calvin en Luther en met Wesley en al hierdie ouens. Toe word redding deur genade gerestoreer. Toe word die doop in die Heilige Gees, al hierdie goed word gerestoreer tot die kerk. Maar daar is ons, van wat Jesus gepraat het, van wat nou gaan gebeur in sy kruisiging, sy opstanding, het hy verder, ek wil amper sê, 'n gap gelos. En hy het gepraat oor in daai tyd, in die laaste dae, hoofstukke gepraat, dan gaan dit, en dit, en dit, en dit, en dit gebeur. Kom in die woord in. Ek wil dit skree op jou. Kom in die woord in, want die kerk kom in 'n seisoen, na 2000 jaar, waar daar enorme lot woord van hierdie vervul gaan word, profetiese woord, deur sy kerk. Dit is 'n fantastiese, dinamiese tyd, maar baie radikale, ons die uitdagende tyd wat ons ingaan. En kom ons sê, dalk voel jy, dit is dalk nie jy nie, jy beter het bid, want dit gaan jou moeilik dan jou kind of jou kleinkind wees. Amen. Leave that legacy with your prayer for your child and your grandchild. Amen. Wees getrou. Daar sê, welgelukzalig, Psalm 1, is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose. Hallo, die raad. Wat is die raad? Die woorde. Wat is die raad? Wat is die raad wat jy kry? Dit is goed wat mense vir jou sê. Dis wat die goddelose sê. Dit gaan nie werk nie, dit gaan werk. Daar is die raad van die goddelose met die billabel. Daar is billabel. Kom ons sê nie die billabel nie, maar eerder andersom, né? Daar is soos die raad wat ouens gaan sê. Daar is ouens wat dink hulle is in beheer en hulle sê dit sal gebeur. World Health Organization en dit, ons kan nou sê, daai is van die duivel, daai gaan gebeur. So wat? Wat sê jy? Wat spreek jy vandag? Wat jy gisteraand gespreek? Hierdie ouens doen net dit. Ok, as hulle dit nie gedoen het, gaan hulle dit nou nog meer kan doen, want jy spreek het. Ek sê nie, ons moet stil bly en nie eerlik wees nie. Maar laat jy nie 'n ding sê,
The World Health Organization, hulle maak net so en hulle maak net so, hulle maak net so. Jy beter 'n maar bysit as jy kind van God is, as die gees van God in jou woon. As jy respek het vir die woord, gaan jy besluit jy gaan werk met die woord. Of as jy daar terug jy is geroep om te sit en absoluut niks te doen nie. Net te eer die raad van die goddelose. Die raad van die goddelose gaan daar wees. Hy sê nie, jy moet die raad van die goddelose gaan stilgemaak word nie. Nee. Al hoe meer gaan die raad van die goddelose daar wees vir jou, my broer, my sis. Hy gaan nie stiller word nie. Hy gaan al hoe meer raas. En al wat die verskil is, is wanneer die kerk die lig aansit. In die skool. In die onderwijs. En weet wat hulle sê. Die raad van die raadsman. The counsel of the counselor, Holy Spirit, that will only speak the words of Jesus and only explain the words of Jesus to you. And he will speak not from himself, but only what he heard from the Son of God. So dis jou keuse. Dis jou keuse. Maar die raad van God gaan nou wees in daardie plek waar jy werk. Die raad gaan nou wees vir jou student, vir jou patiënt. Die raad gaan nou wees wanneer jy jou mond oopmaak, omdat jy respek het vir God se woord. En dat die Heilige Gees die raad vat. Hoe het ons laatste sê, daar soos een jelle apteek met miljoene medisyne. Maar as jy nie die regte voorskrif gaan kry nie, en jy spaar net in die apteek en jy vat net al wat die pil is voor jou en drink het, ach jy is vrek man, is verby met jou. Jy gaan nie die voordeur van die apteek haal nie. Waar het jy gesterf? In die apteek. Hoekom? Is jylle met my, jy vat net die voorskrif van die Heilige Gees, wanneer jy kom na hierdie medisyne, wat baie gevaarlik kan wees, as jy die medisyne doen, sonder die voorskrif van die dokter. Is jylle met my, die woord wat uitgestuur word om jou te genees, Dit is die raad van die goddelose, nie staan op die weg van die sondaars, nie die weg van die sondaars gaan daar wees, daar gaan meer van hy weer wees vir jou. Maar jy ken God, jy ken die weg, sy naam is Jesus Christus. God is your strategy, God is your breakthrough. Dit kom van na die skrif, van ek is die weg, die waarheid in die lewe. Ek is jou strategie, ek is die plan in jou lewe. Hy is die weg. Amen. Nie sit in die kring van die spotters nie, daar waar jy kan besluit, hier kan ek welkom wees, hier sê ek, hier het ek autoriteit. Hier is een plek waar ek kan leef, hier is een plek waar ek kan woon. Maar ek sit nie na die plek waar God gespot gaan word nie. Nou, God kan jou roep in daardie plek, maar dan as daar gespot word, dan gaan jy iets sê. Jy gaan nie die fariseer wees wat die vingerkie wys en veroordeel nie, maar jy gaan die waarheid praat. Jy gaan, hallo, stem gee aan die woord. Stem gee aan die woord van God, waar God jou roep. Jy sê, ek is in die ouwe thuis, jy beter stem hee in die ouwe thuis, en jy beter die ander groot kanonne oprig, om vir die wereld en vir die nasie en vir die kinders en die nieuwe generatie en die kleinkinders allemaal te bid. Amen. Kring van die spotters, sy behaag is in die wet van die Here, hy oordink die wet dag en nacht. Wat is dit? Jy kan nie sê, ek is lief vir die woord, as jy nie 'n keuse maak, om hierdie woord van die goddelose, die wat jy vat as raad, daai woord wat vir jou strategie gee, daai woord wat vir jou sê, ek kan rus in hierdie woord. Mense rus in 'n woord. Ek het gehoor, het gaan goed met hulle. Ek het gehoor, daar's 'n deurbraak. En jy vat het. Ek het gehoor, God het my lief en ek het my lewe oorgegee, omdat ek dit gehoor het, die woord. Jy rus in 'n woord, my broer, my sis. Voordat jy rus in omstandighede, rus jy in 'n woord. Jy kan in die situasie wees, daai 5 uit die 10 nasies waar die grootste herlewings is op die stadium in die wêreld, hulle rus in 'n woord. En daar is hoop vir die toekoms. Amen. Rus in die woord. Kom ons sê, ek sal rus in die woord. Maar om te rus in die woord moet jy die raad van God vat, die strategie van God vat, so dat jy kan rus in die woord. Sit nie in die kring van spotters, seated with Christ in heavenly places. So om net om daar te sit, nie.
Wanneer jy verstaan hoe jy geseet is in hemelse plekke saam met Christus en afkyk in jou situasie, afkyk na jou, dan afkyk in die situasie in. Wat gaan gebeur? Jy en Christus praat. Jy praat met die een wat op die troon sit, maar jy sit langs hom in hemelse plekke. Ons hom net daar. Daar sê, is ons hier? Maar sy behaag is in die wet van die Here. My broer, my sis, dis iets anders as om net op 'n Sondag te hoor of 'n bietjie te lees. Dit is, jy sit jou hart in die woord, man. Sy behaag is in die wet van die Here. Ek het 'n behaag, ek is lief vir die woord. So jy sê dit totdat jy lief is. Jy sê dit totdat jy lief is vir die woord. Jy vat die woord en jy lees hom net om hom te lees. Party ons lees 'n boek. Hy is lief vir die story, maar dis nie omdat hy die story moet lees nie. En nou precies moet weet wat beteken elke sin van die story nie. Ek het nie gehou van lees nie, maar in elk geval, ander mense. Wat, en jy lees die boek vir ontspanning, hallo, jy lees die boek, nou bykie, wat van 'n bykie vir ontspanning die Bybel lees? Nie met performance nie. Nie met performance van alles wat ek moet verander, alles wat ek moet beter doen. Lees dit net om te sê, Here, ek gaan dit vandag nou net lees om dit te geniet en omdat ek lief is vir die woord. Ok, julle is nog hier. Ok, hy sal wees, hierdie ou, wat behaag het en het oordink, hy dink om. Overthinking is toegelaat met die woord van God. Amen. Vir die res nie. Dan maak het jou friekie. Hy sal wees soos 'n boom geplant by waterstrome, vrugte gee op sy tyd waarvan die blare nie vel welk nie, en alles, almal sê alles. Alles. Nou sê alles met attitude. Alles. Wie dan gesê, alles wil nie uitwerk nie. Dit is altyd iets. Daar is altyd 'n ding, of daar is altyd 'n issue, of daar is altyd 'n uitdaging. Hoe kan dit wees, maar daar is altyd 'n breakthrough. There's always a breakthrough, there's always a way out. Daar is altyd 'n verrassing wat God vir jou môre kan gee. Daar is altyd 'n manier wat jy antwoord kan. Daar is altyd die raad van die Gees. Daar is altyd die weg van God. Daar is altyd 'n plek om te sit saam met God. Daar is altyd 'n geleentheid vir genade. Daar is altyd vergifnis beskikbaar. Daar is altyd sy vir altyd. Sodat alles wat jy doen voorspoedig kan wees. Nou dit klink 'n bietjie rof. Maar in die alles voorspoedig is, beteken nie jy was perfek in die proses nie. Dit beteken nie jy was perfek in die proses nie. Want in die proses, vir alles wat jy moet doen, is daar baie keer wat jy moet sê, sorry Here, vergewe my. Maar alles wat jy doen, kan voorspoedig wees, wanneer jy leerbaar is, wanneer jy nederig is, wanneer jy gebroken voor God is, wanneer jy bereid is om ander te vergewe, wanneer jy bereid is om jouself te vergewe, wanneer jy bereid is om vir God om verskoning te vra. Want wat jy gaan fisies doen, gaan baie keer verkeerd wees, gaan baie keer stupid wees, gaan baie keer 'n gemorsie wees van sekere goed. Maar soos wat jy weet, hoe jou interaksie, jou leef saam met die woord, jou behaag in die woord, soos wat jy na die woord in hardloop in die woord in, kan alles wat jy doen voorspoedig wees. Hallo? Your shame he can turn into his glory. When you understand the blood and the message of the cross. But only the message of the cross is the power of God unto salvation. Not salvation just from hell, but tomorrow salvation from your own opinion. Salvation from your own flesh. Hallelujah. Boom geplant by waterstroom, wat weer eens, dis weer die Heilige Gees, die raad van die Heilige Gees, nê. Sy vrugte op sy tyd, blare verwelk nie, daar's 'n stabiliteit in jou. Daai verwelk, beteken jy gaan dit nie verloor nie. Beteken kan ons dit emosioneel verloor. Jy het al bietjie dit verloor. Net so 3 en ek, maak 4. Ok, goed. Okay. Sy vrugte gee op sy tyd. Wanneer is sy tyd? Kyk in Openbaring, sy tyd is 24/7. Die vrug kan altyd daar wees.
Maar die vrug op sy tyd beteken op daardie tyd wat jy die geleentheid om lankmoedig te wees. Op daardie tyd wat jy nodig het om te kies om getrou te bly. Op daardie tyd wat jy wil sê wat jy wil, maar op daai tyd gaan jy die vrug openbaar van ek vergewe jou. Of die vrug openbaar van wat bedoel jy? Of die vrug openbaar, Here, vergewe my en ek vergewe myself. Op daardie oomblik sal die vrug daar wees. As jy verstaan hoe jy gewortel is by die raad van die Heilige Gees, die vars uit daai rivier, boom by die rivier. Hallo, is ons met mekaar? Ja, next one. Waar gaat ons? Hy het sy woord uitgestuur en hulle en hy hulle kon gesond maak en hulle uit hul kuile red. So God kan net iemand genees. Nee. Maar God het eers sy woord uitgestuur. En toe hulle genees. Dit was nie net genees nie. Hy het sy woord uitgestuur en hulle genees. En so wat het Jesus gedoen? Maar hy het nie altyd die woord gesê nie. Ja, hy het gesê word genees. En hy het gesê staan op. En hy het gesê dit. En hy het gesê dat. Maar, hallo? Wie was Jesus? Die lewende woord uitgestuur deur die Vader. En die lewende woord het genesing kom bring. Waar die lewende woord geraak het aan iets, waar hy sy mond oopgemaak het, was daar genesing. Amen. Hy het sy woord uitgestuur. My broer, my sis, maak seker wat 'n woord stuur jy uit. Van dit daar is nie 'n oplossing nie. Daar gaan nou sit dit 'n krisis. Ok, en al die duivels in die hel stem saam met jou. Amen, ons dring daarop wat die Christen gesê het. Daar is nou net 'n krisis. Wie hou party saam met jou woorde? Vra jou buurman. Die duivel kan baie opgewonde wees oor die goed wat jy sê. En daar weer eens, ek nie gesê, moet nie eerlik wees nie. Maar aan die einde van jou eerlikheid, beter jy gesag jy aan die woord. Bo die eerlikheid, sal die waarheid leef. Bo die eerlikheid, moet die waarheid seëvier. Maar as jy sê, hey man, wie het al gesien, die oor die vensters van jou sê, jy kan die man sien, wat brand daar binne. Die woord wat daar brand daar binne. Die duivels is opgewonde oor die woord. Maar mag dit die Heilige Gees wees wat reageer op God se woord wanneer jy dit spreek. En die Heilige Gees kyk nie eers na jou nie, hy kyk na Jesus in jou. Heilige Gees fokus op Jesus in jou. En wanneer jy spreek van wat Jesus sê, dan reageer Heilige Gees. En dit sal, hy sal dit realiteit maak, want die Vader het die woord uitgestuur. Amen, jy hoor die woord vanmorgen en vanmorgen word die woord uitgestuur vir jou genesing en so dat jy uit die kuil gered kan word, kan jy kan opstaan in dit wat God vir jou het. Next one, daar sê, hierdie woorde wat ek jou vandag beveel moet jou in jou hart wees, nie net in jou kop nie, en jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek, praat as jy in jou huis sit en as jy op pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. En hy dweep met die woord, weet al hy nie gehoor. En partykeer kry jy sulke ouens wat met die gees van godsdienstigheid dit doen. Maar my boet, my sis, daar waar jy loop, hopelik die woord wat jy ken, anders maak seker jy begin die woord ken, begin jy die woord spreek, jy begin die woord spreek, amen. Daar waar jy wandel, daar waar jy op pad is, maar nou gaan ons na iwers heen, en wat? Nou gaan ons met die agenda. Kom ons noem hom Biliam en die donkie. Kom ons maak seker, mag dit so wees, mag dit seker wees dat die lewende woord jou stop. Jou stop. Want selfs die donkie sal stop. Mag jy hopelik dit sien, as die donkie dit sien. Prys die Here vir die donkie. Ons sê prys die Here vir die donkie. Hallo, want as die donkie nie gestop het nie, die woord gesê, het die engel van die Here, was dit verby met Gideon. En prys die Here, baie keer vir donkies, wat ons mee frustreerd is, en dan beter jy nou maar net stil bly, en sê, Here, hoekom gebeur hierdie ding nie? Hoekom, wel hierdie donkie nie werk nie?
hierdie donkie van my werk. Ek slaat die donkie, ek gee myself, maar die, ek sukkel met hierdie. Miskien wil die donkie vir jou vra, hoekom slaan jy my? Hoekom slaan jy my? Hallo, ga lees die donkie story. Ok. Bottom line. Maar God se lewende woord, my en jou stop, my en jou stop, want hy gaan met 'n woord wat hy nie moet bring nie. En toe hy gestop word deur die lewende woord op die ou end, gaan Bileam nie en vervloek die nasie nie, maar hy gaan en hy sê vir Balak, ek kan niks sê behalwe dit wat God sê. As God jou nie partykeer in jou spore moet, hoe sê ons, stop nie of laat stop nie. Gaan jy baie keer goed sê wat klomp nonsens is, en ek en jy weet, ons het al baie keer nonsens gepraat, en ons al baie keer goed gesê wat ons nie wou sê nie, wat ons gesê het. Maar Here, help ons, geef ons 'n paar donkies, dat as ons nie sien die engel van die Here nie, dat die donkie dit tenminste kan sien. Help ons asseblief, Here. En dat ons nie met die woord van 'n vloek in 'n situasie, in jou werk, in jou situasie, in daai geselskap ingaan nie. Vanaand gaan jy by vriende kuier, maar jy weet nie, jy hoef nie, Heilige Gees gaan jou nie waarsku nie. Maar jy weet nie wat se klomp gemors gaan hulle praat nie, wie gaan in daai gesprek geëer word. Dan is jy nie daar as die fariseer om hulle te korrigeer nie, dan maar jy's daar om die woord te spreek. Hallo, wat miskien later vir hulle regte geneesing gee, so wat ek baie keer gesien het, daai ou wat jou spot, daai ou wat jou dad, daai ou wat jou wara wara, hy is baie keer die meeste aangeraak. Jy het daai knoppie gedruk, jy het 'n snaar ge, wat, daai ding gedoen, wat hom ontstel het. Hoekom het hy ontsteld geword? Hoekom het hy ontsteld geword, daai ou? Jy het bietjie evangelie gepraat, of jy het bietjie dit en die ou ontsteld geword. Hoekom het hy ontsteld geword? Weet van, hoekom is jy kwaad vir my? Nee, maar jy, hoe wil jy, moet ek het sê? Want dit brand in my hart. Hoe wil jy, moet ek het sê? En dat daai ou vir jou sê, jy moet sê, die Here is lief vir my, en hy is genadig vir my. Dan moet jy sê, wow! Yes, ek moes dit so gesê het, want dit is so die waarheid. Sit daai woorde, mag God se wysheid jou help. Amen. Jou kinders inskerp, daaroor spreek in jou huis, op pad, waar jy lê, waar jy opstaan. Mag dit so wees. Amen. Next one. Efesiërs, staan dan vas, lendene met die waarheid, borswapen van geregtigheid, skoene, die bereidheid vir die evangelie. Kom ons vat hom verder. Die skild van geloof vir die vuurige pijle van die bose. Helm van verlossing, swaard van die gees. Dit is die woord van God. Weer eens. Ons het hierdie nou gedoen 47 keer, ne? So ek gaan nie weer dit doen nie. Julle onthou wat ons gedoen het? Alles is die woord. Helm van verlossing is die woord oor jou. Dat jy dink wat hy dink, want jy die sin van Christus. Jy neem die gedagte gevange tot gehoorsaamheid aan Christus. Jy vernuwe jou gemoed. Dis die praktyk van sit die helm op. Dis nie net, ek sit vanmôre die helm op nie. Nee man. Maar nou sê jy, jy met die helm gebore. Nee. Maar jy gaan hierdie helm opsit, wanneer jy gemoed vernuwe, wanneer jy die gedagtes gevange neem, wanneer jy begin dink soos wat jy dink, wanneer jy die woord eet, sodat jou gedagtes sy gedagtes, sy gedagtes, want die woord sê, my gedagtes is nie joune nie, joune is nie myne nie, maar, die woord is uitgestuur. Wat is die woord? Dit is my gedagte. Jou gedagtes is nie my gedagtes nie. My gedagtes is nie jou gedagtes nie, maar ek het my gedagtes uitgestuur na jou toe. Hier die woord. Hier is God se gedagtes. Maar jy moet eers weet, dat jy dink nie soos wat hy dink nie. En hy dink nie soos wat jy dink nie. En daarom moet jy weet, die woord is uitgestuur, sodat jy dink soos wat hy dink. Amen. Amen, is julle nog hier? So, dit is die helm van verlossing, want jy onthou die borswapen van geregtigheid, vir jou om jou hart te bewaar, hart te bewaar, hoekom, want vrot gedagtes, en jy vat die woord van bitterheid, of jy vat die woord van moedeloosheid, jy vat die verskillende woorde, en jy sit om daar binnen,
Want daar is nie 'n borswapen van die woord van God voor dit nie. Wat sê, die woord van God sê ook. Die woord van God sê ook. Daai is ouens verkeerd. Ja, hy verdien nie dit nie, maar daar staan ook geskrywe. Wat jy saai, sal jy maai. Saai genades, want jy het genade nodig om gemaai te word. Gee vergifnis, nie net wanneer hy vergifnis vra nie, saai vergifnis, want jy het vergifnis nodig in jou lewe. Borswapen van geregtigheid wat die hart beskerm, die een wat meer as enige iets anders te beskerm moet word. Die gordel van waarheid wat jy vasbind aan jou, die ding wat die meeste aan jou vasgebind is, is die woord. Die belt gaan nie breek nie. Kom ons sê, die belt gaan nie breek. So as jy die woord aan jou vasmaak, die woord gaan nie breek nie. Die woord gaan jou vashou. Jy maak die woord vas aan jou, die woord gaan jou vashou. Amen. Skoonheid vir die bereidheid van die evangelie van vrede. Daar waar jy loop, daar loop die evangelie. Waar jy loop, daar loop die evangelie. En die woord gaan werk, die woord gaan werk. Jy loop met dit wat gaan werk. Hierdie skoene werk. Hierdie belt werk. Hy werk, hy breek nie, hy hou lekker vas. Hierdie borswapen werk, hy maak mooi toe. Hierdie helm werk. Hallo? Daai skild van geloof, wow, hy werk hoor. Ek het al gesien, daar het pijle gekom, maar hy werk. Ek hou net daai skild, daai pijl, ding, jy hoor net, ding, so vir daai pijl, die skild gaan maar, hy kan hom niks doen nie, daar is nie eens een duikie in die skild nie. Die skild werk, van die woord werk, want die skild van geloof, geloof is uit die gehoor, gehoor is uit die woord van God, amen. Die skild werk. En dan die swaard van die gees, die swaard van die gees wat ons hoeveel keer gesê het, dis nie jou swaard nie. Maak het jou swaard en jy vernietig mense, jy kap hulle stikkend met godsdienstigheid. Maar as die swaard van die gees, vat nie aan die woord sonder die gees nie. Jy en die gees van God vat saam die swaard om te sny dit wat siel is, dit wat gees is, dit wat reg is, dit wat nie reg is. Amen. Maar jy die wapenrusting aan vir wat? Vir een doel. Jy het nie die wapenrusting aan om te staan en mooi te lyk nie. Om een werk te doen. En as jy in die wapenrusting is en die wapenrusting homself werk, want die woord is jou wapenrusting. As die woord dan werk en jy is in die woord, dat beteken jy is in jou wapenrusting wat nie jou is, wat Godsin is. Dan gaan jy doen die werke wat God vir jou voorbereid het. Dan sal jy kan doen die werke wat God vir jou voorbereid het. Amen. Julle is nog hier. Die woord werk, daar sê. Ons gaan aan. Terwyl julle wat? Jy klim in die woord, jy is besig met die woord, kry jou beskerming vir die hart, jy bind jou met die woord, jy staan met die swaard, jy kan onderskei wat is van die gees, wat is nie van die gees nie. Jy weet, maak die regte besluite, want jy met die swaard van die gees kan jy scheiding bring van wat is nie God en wat is God. Jy staand in die vijand met die swaard. Jy met die skuld. Hallo, al die goed. Maar, terwyl jy al hierdie processe het met die woord van God, gebeur wat? Terwyl jy met alle gebed, allemaal sê alle gebed en smeking, by elke geleentheid bid in die gees en jy is daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Oh man, dit is een bykie baie. Dit is een bykie baie gebed daar. Ek denk nie die Heere was so ernstig met die skrif nie, maar vat nie die context. Is julle hier. Terwyl, so is nie, ek het my tyd alleen met die Heere. Dit is nie net, ek het hierdie tydjie met die Here. Ja, daar is wacht op die Here. Ja, daar is wees stil by die Here. Ja, daar is klim op die berg. En dan kom na die vallei toe. Jy bly nie net op die berg nie. Moses, as jy saam met God is, God gaan jou afstuur in die vallei in. Om een klomp goed uit te sort, wat jy baie keer nie wil uitsorteer. Maar, terwyl jy morgen bezig is, terwyl jy in jou kar is, wat jy die vorige skrif gesê, met die woord, wanneer jy sit, wanneer jy opstaan in jou huis, daar waar jy werk, daar beweeg jy met die woord. Hallo? Terwyl jy met alle gebed en smeek, jy beter uitvind wat se type gebede is daar. Alle gebed beteken, daar is nie dieselfde gebed. Ons gaan nie nou daarop ingaan nie. Maar ons het al, jy kan so 6-10 verskillende wat God vir jou gaan wys, type gebed, van dankbaarheid, van, ja, nee, ek gaan nie nou. Alright, is jylle met my?
alle gebedsmeking by elke geleentheid. Dis nou nie die tyd om te bid nie. Ja, dat is sekere goed wat in die praktijk nou net moet gebeur. Maar dat niks keer jou, dat as jy in die plek sit en jy moet hierdie ding doen, dat jy bezig is om mentale te bid nie. Ek sê altyd vir die ouwens, as jy so nie op die plaas bezig is en jy moet skoffel, jy moet dit of jy moet dat, of ons moet hierdie ding recht kry, what a waste as jy nie bezig is met God nie. Ek sê, jy moet nou net hierdie verskrikkelijke klomp goed bid nie, maar al bid jy in tale, dan kry jy meer werk gedoen. Dalk vat jy eerder een breek wanneer die slangetjie daar is, as, breek, as in plaas van 9:45, wanneer jy breek is. You never know. Al wat ek sê is, terwyl jy bezig is, hoekom nie in tale bid nie? Hoekom jy met God praat in die kar nie? Dan gaan jy nie ook nie met die ou voor jou praat, wat voor jou inry nie. Is ons met mekaar? Ach nee, asseblief. Ja, is julle hier? Elke geleentheid bid in die gees, dat die Heilige Gees jou lei. Jy is waak met volharding. Wat is waak, my broer, my sis? Jy gaan moet waak om te volhard in gebed. Jy gaan nie net automaties bid nie. Ek en jy gaan nie net automaties bid nie. Ons gaan moet kies om te waak. Want daar gaan soveel goed wees wat wil seker maak dat jy nie bid nie. Hoekom moet jy waak? Want daar is een vijand. Hoekom moet jy waak? Want het gaan vir jou gesteel word. Hoekom moet jy waak? Because you need to be attentive. Jy moet concentreer dat hier soos goed wat kan gebeur wat het van jou gaan steel. Wat gaan het van jou steel? Gebed. Come on, as iemand nou sê, weet jy, verlede week is my kar gesteel en het by my huis ingebreek en ek nie versekering nie. Kom ons verloof die Here vanmorgen daar oor. Nee, dit gaan een bietjie een issue wees. Maar hoe gaan jy optree as jy sê, weet jy, daar is van my gesteel hierdie week, ek weet het net. Daar is soveel meer wat ek moes saam met God gebid het. Nee, moet nie in veroordeling wees, nie, dis waar. Maar ek was veronderstel om te waak, dat ek nie verslap in gebed nie. Hierdie skrif. Jy is veronderstel om te gewaak het, dat een van die groot goed wat jou, van jou gesteel kan word, is gebed. Daar is een ander ding oor die eindtijd wat Jesus ons ook sê, waak en bid, want jy kan mislei word. Waak dat die woord nie van jou gesteel word nie. Waak dat die woord nie van jou gesteel word nie in die eindtijd. Nie waak dat jou leven beskermd is nie. Ongelukkig, baie gaan dalk selfs oorgegee word, baie gaan in die tronk beland, baie gaan dit, baie gaan dat, baie gaan dat. Maar wat bewaak moet word, is die woord. Dat jy nie in verval gaan nie, dat jy nie in misleiding gaan nie. Waak oor die woord. En Jesus sê, maak seker dat gebed nie van jou gesteel word, maak seker dat die woord nie van jou gesteel word. Kom ons sê, ek sal seker maak dat die woord nie van my gesteel word. Ek sal seker maak dat gebed nie van my gesteel word nie. Want as die vijand dit van jou kan steel, die rest is history. Hy kan dan maar terugsit. Wat jy doen, dit gaan nie werk nie. Want jy gaan reageer op ander woorde. Jy gaan werk met een woord wat nie van God af is. Jy gaan in gebed net gebruik as die klik het die klik vir wanneer die behoefte daar is. Ok, dis hy. Next man. Hebreërs. Ons het klaar oor gepraat vorige keer ook. Skerper, die woord is skerper as enige twee snijdende swaard. Dring deur tot die skeiding van siel en gees, gewrigte, murg, beoordelaar van die oorlegginge, gedagtes van die hart. As jy weet nie wat is in jou hart nie, man, deurgrond my, o God, en wys my my hart. Wys my my hart. Want die meest misleidendste is my in jou harte. Daar is die oorsprong van jou lewe. Jou lewe. Maar as die fontein toe is met klippe, waar die vijand, die Filistyne, die fonteine toegemaak met die klippe, so dat daar nie vars water is, en so die ouwens moet vrek van die dors in die woestijn. En jy is in die woestijn, al hoekom ek en jy sou, dit gaan nooit gebeur nie, gevrek het in die woestijn, is omdat ons toegelaat het dat die fonteine met klippe toegestop is. Die klip van bitterheid, of die klip van moedeloosheid, die klip van dit, die klip van die doen jou eie ding, die klip van jy gat net aan, jy kom nie in gebed nie, die klip van jy vat nie tyd met die woord nie. En jy gooi en jy staan en kyk dat die Filistyne jou fonteine toegooi met klippe. That's freak show. Maar het gaan nooit weer gebeur ons nie. Amen. Allemaal sê nooit weer. Okay.
Maar met die kerk van Christus, dit gaan nie meer gebeur. Die eweskielik gaan na fonteine oopbars. En die oorvloei van die fontein gaan wees dit wat jy in die hele omgewing sien. Wat God die verskil gaan maak. Amen. Daar is hy. Next one. Ons gaan amper vir 'n landing. Die goeie wat ek wil, doen ek nie. Hey, ek weet nie of julle dit al gebruik het. Toe ek 'n tiener was, het ek het so een of twee keer gebruik. Maar met 'n verkeerde motief. Die goeie wat ek wil, doen ek nie. Maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Maar as ek doen wat ek nie wil nie, dan doen ek het nie meer nie, maar die sonde wat in my woon. Die sonde wat in my woon. So die krisis is wat? Die sonde wat in my woon. In plaas van, wat ek toe nou maar gestop het, want anders was daar nog 10 skrifte. In plaas daarvan dat die woord ryklik in julle woon. Die skrif sê, die woord moet ryklik in jou woon. Daar's 'n rykdom wat lewendig is in jou. Daar's goud wat lewe. Daar's goud wat beweeg. Daar's goud wat 'n stem het in jou. Kom ons sê, daar's goud met 'n stem. Hallo. En daai goud met 'n stem wat in jou leef, dat die woord ryklik in jou woon. Maar as die woord nie in jou gaan woon nie, gaan die sonde in jou woon. And that sin will call the shots. Daai vrees, daai angstigheid, they will call the shots, bottom line. Mag God ons help, my woed, my sis. En wat is dan die probleem? Die probleem is nie jou keuse van ek kan dit nie doen nie. Of ek kan dit doen. Dis daai skrif is nie van ek is nou maar in my gwaas en dis nie 'n vloekwoord nie, né? Ek is nou maar dis nou maar gaan met my. Dit is ek kan niks nou verder doen nie. Want dis nie 'n verskoning nie, want die sonde is veronderstel om nie in jou te woon nie. Maar hy sê daar eintlik, weet jy, ek gaan nou maar net doen wat die sonde wat in my is sê, want hy woon in my. Maar wie woon die meeste? Woon die woord, woon God. As iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. My Vader sal hom lief hê en ons sal kom en by hom woning maak. Woning maak. Ons gaan tuis wees. Woning maak is, die sonde is tuis in jou. As die sonde in jou woon, dit beteken, die sonde voel tuis in jou. Angstigheid voel tuis by jou. Vrees voel tuis. Bitterheid of eie opinie of mislukheid of negativiteit of... Daai goed voel so tuis by jou. Dit mag by jou woon, want jy gee hom kos met jou eie woorde. Hallo, voed jy hom. Jy voorsien vir daai goedjies. Of, God gaan in jou woon en jy's 'n dienskneg nie van die sonde nie. Jy's 'n dienskneg van God. Die probleem is nie. Dit wat ek wil, dit doen ek nie en dis nou maar die sonde se skuld. Dit beteken ek moet met die sonde deel. So dat wat ek wil, dit kan ek doen. Want die wil van God leef in my. Hy is wakker. Hy is levendig in my. Dis die woord. Ons het daai konteks, want ek weet baie keer is daai skrif nou maar baie keer na verskillende maniere ingevat. Asseblief, my broer, my sis, kom ons deel met die sonde wat in ons woon. Next one. Ek dink hy is die laaste een, of nie? Nou sê, want die woord van God is lewend en kragtig. Lewend, kom ons sê net lewend en kragtig. Die lewe uit die hemel, die krag van die hemel is in jou. Kom ons sê die lewe uit die hemel. Die krag van die hemel leef in my. Want onthou, die krag van die woord is net wanneer die Heilige Gees saam, en ek sluit weer mee met dit af. En een van haar God het gesê, laat daar krisis môre in jou lewe wees, en daar was krisis, hoekom? Want die woord leef nie in jou. Maar as die woord in jou leef, en daar is soos een demoon wat wil sê, laat daar 'n krisis wees, dan gaan die woord wat in jou leef sê, daar staan ook geskrywe, al gaan ek deur die valley of the shadow of death, I will fear no evil, because God is with me. En hy wil sy getuienis wys, dat hy die lig is in die duisternis. En onmiddellik is, maar daar staan ook geskrywe, daar is te veel lewe met die woord, die sonde kry nie soveel kans om te praat. Dis hoe die woord moet lewe in my.
Van die sonde gaan praat, klaar. Die duivel gaan praat, ja. Vrees gaan praat, hy goed gaan praat. Maar, wie gaan die hardste praat? Van die een wat die hardste praat, gaan jy hoor. Die ander gaan jy nie mooi duidelik hoor wat hy sê nie. Jy kan die versoeking en die stres nie meer mee so duidelik hoor waar jy oor jy veronderstel is om te stres nie. Want daar is te veel woord wat sê vrede wat alle verstand te boven gaan. God wat jou die oorwinning gee, is meer as oorwinnaars die Christus, die volmaakte liefde wat die vrees uitdruk. En daar skryf, leef, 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 leef. En jy spreek het totdat jy dit glo, en dan spreek jy dit omdat jy dit glo, en dan spreek jy dit omdat jy sien die getuienis van hoe dit werk in jou lewe. Here, kom en maak ons vry. Ons dankie vir wie jy is. O Here, ek bid dat jy so elkeen sal aanraak met die woord. Here, Heilige Gees, kom wek so een honger en een dors na die woord. Een honger na die woord, een dors na die teenwoordigheid. Here, as jy dit nie in ons werk nie, dan gaan dit nie werk nie. Dan gaan dit nie gebeur nie, Here. Heilige Gees, jy werk net met die woord. Leer ons dan om jy voorbeeld te volg, Heilige Gees, asseblief. Dat ons net sal werk met die woord van God. Here, en al wil die geestie van godsdienst van sê, ek het dit al gehoor, en ek het al dit gehoor, daarom moet jy verveeld wees. Ons weier die stemme in Jesus naam. Ons sal nooit verveeld wees nie, want Here, jy sê, jy is wakker oor die woord, om die woord te vervul. Daarom sal ons saam met jy wakker wees in die woord. Ons sal wakker wees as ons die woord hoor, Here, wat van jy afkom. Doen het in ons leven, asseblief, Here. Ons vraag het in Jesus naam. En het daar die naam alleen. Amen. Amen. Prijs die Here. Geef die Here lof offer. Amen. Die Here is groot, man.